Ons is nou in dag 3 van die hofsaak tegen Julius Malema, Mbuyisini Ntlozi en die EFF oor hulle gesing van die lied Kill the Boer, Kill the Farmer. En vandag was 'n baie besige, mens kan self sê, opwindende dag by die hof. Die hofverrigting het begin vanoggend met ons advokaat of ons regspan wat dit onder die hofse aandag bring wat gisteraand by die gister na die hofse verrigtinge buite die hof gebeur het. Spesifiek met verwysing na die incident waar ondersteuners van die EFF eers die hek geblok het en verhoed het dat ons uitgaan en toe ons uitstap uiteindelik ons half omsingel het en probeer het om ons te intimideer deur Kill the Boer, Kill the Farmer te sing. En daarna waar een myself ingegryp het. Daar was nou 'n hele dispuut rondom dit gewees en daar was eintlik 'n verhoor binne 'n verhoor oor hierdie incident wat ek dink goed afgeloop het. Daarna, ek is onder andere geroep om te getuig oor wat gebeur het gistermiddag en terwyl ek getuig het, het daar twee vroue agter in die hof opgespring en begin protesteer en begin om die lied Dubula Ibunu te sing wat skiet die boer beteken. Hulle het politieke slagspreuke geskree. Dis baie kommerwekkend dat die sekuriteit hulle nie verwyder het nie. Die hofse sekuriteit het letterlik net daar gestaan en vir hulle gekyk. Klaarblyklik nie geweet wat om te doen nie. Daar was ook 'n poging vanoggend om my, nie 'n poging nie, ek is vanoggend ook beskuldig van minagting van die hof omdat ek op 'n stadium 'n foto geneem het. Ek is toe sommer so vinnig verhoor daarvoor en ondervra en onder kruisondervraging geplaas en uiteindelik het die regter bevind dat ek nie minagting van die hof gepleeg het nie. En so daarna uiteindelik dit het omtrent die hele oggend in beslag geneem. Namiddag het ons teruggekom en dit is toe kruisondervraging begin het. So dis waar ons nou nog staan, is ek word op die oomblik gekruisondervra deur Malema en Ntlozi en die EFF se advokaat. Dit lyk vir my of sy argument op hierdie stadium is dat hy probeer betwyfel dat ek 'n deskundige is. Met ander woord, hy probeer vir die hof sê dat my getuienis uitgegooi moet word. Dis ten minste die lyn van redenering wat hy volg. En 'n ander punt wat hy vat is om te sê dat 'n klomp van die goed wat ek gesê het oor plaasmoorde eintlik irrelevant is. So hy probeer die punt maak dat plaasmoorde eintlik irrelevant is wanneer jy praat oor kill the boer, kill the farmer. So ons sal nou sien wat môre gebeur. Op hierdie stadium lyk dit of dit die argument is wat die EFF gaan voer. Weer eens kan ek sê ons regspan doen uitstekend. Advokaat Mark Oppenheimer het die een lid van die EFF vandag gekruis ondervra en hom eintlik onmiddellik binne 'n kwessie van 5 minute ontbloot as 'n leenaar. Wat ook baie opwinding in die hof veroorsaak het. So ons is nog steeds baie optimisties oor hierdie saak. En ons is baie dankbaar vir almal wat die saak volg en al die positiewe boodskappe wat ons kry van ondersteuning in hierdie saak.